Iemand vertel vir my hy het by 'n vrugtefabriek gewerk. En nou hy was ook nou daar 'n roker gewees, maar nou jy kry nou daai, ek weet nie wat se suur dit is nie. Hulle noem dit loog. En lyk my die loog wat nou gebruik is vir die vrugte en wat ook al. Preservering of iets. Ek weet nie wat die het hulle mos nou hulle ook weggespoel het met 'n pyplyn en toe die pyplyn in die rioolpyplyn. Het toe paaie gekruis wat nie moes gebeur het nie, toe die loog toe die loog nou met die rioolwater gemeng en saam met dit 'n baie gevaarlike vorm van metaangas gehad wat baie explosive is en hy was nou 'n roker geweest. Toe het hy nou dit oorgekom. Toe hy nou die sigaret aansteek op die toilet, toe gooi hy mos nou die vuurtjie in. Toe kom maar 'n vlam. 'n Vlam. Hy sê al die hare aan die onderkant is afgeskroei. Hy reuk van geskroeide hare. En ek vra vir hom, maar hoor jy die reuk van die geskroeide hare, as hy nou terug gaan in die kantoor en gaan hy nou nie rykie se fout nie. Hy sê nie, hy het darm daai dag 'n onderbroek aangehad. So hy het toe sommer met die toiletpapier die geskroeide, die geknelde land se roet afgevee en hy het dan nou net gehoop hom so tussen die onderbroek en broek laat daar nou nie gaan geskroeide reuk uitkom nie, maar daai jekkie was uit daai reuk, man. En in elk geval later die dag kom iemand daar by die kantoor en te hoor hy nou hulle praat. Hulle sê dit ruik hier by die toilet, want blykbaar is dit nou maar 'n ou ding, as jy op die toilet sit en dit ruik 'n bietjie, dan gooi jy 'n vuurtjie mos nou. Hy sê hy hoor die mense praat daar in die kantoor. Hulle sê dit ruik aan die toilet of iemand se wat se hare gebrand het. Of hy sê dinge se hare aan die brand gesteek het. En hy hoor hulle praat, hy hou ongemerk. Hy hou vir hom ongemerk kyk. Asof hy nou iets verkeerds gedoen het. Ek kan mos nou nie help nie. En dan gaan almal mos vir hom lag en 'n bespotting maak. Toe hy hoor hy die manne praat, iemand klink ryk iemand sê goed daar in die brand gesteek, afgeskroei het. Jy gooi mos nou die vuurtjie in vir die reuk daar. En dan kan jy mos nou maar 'n foutjie maak seker. Maar het is of hulle gesê het, iemand het hulle dinges in die brand gesteek. Hoe kan so jy nou dit doen? Nee, sê jy.